die vars seeleg. Woe, ek is daarom bly ons kom bietjie strand toe kom. Ek ook. Die see is net 'n baie groter as wat ek gedink het dit is. Is jy gesien hoe groot is daai golf? Ek dink ons moet dalk net naby, so naby die water sit nie, Kobus. Ag, jy is sommer net bang vir niks nie. Hierdie is die perfekte plek om 'n sandkasteel te bou. Katinka, kom kyk. Ek het jou gesê, daar's niks om oor. Ah! Moenie. Moenie wat nie. Jy weet wat. Moenie vir jou sê, ek het jou gesê nie. Okay. Hier loop my nou nog ons baie dink aan die storie wat Jesus vertel het. Wat die een is dit, Katinks? Die een wat ons gisteraand gelees het. Jy was nie die seesand mooi uit jou oor uit nie. Dit was die story wat Jesus vir sy disippels vertel het in Matteus 7. Onthou jy? Elkeen wat na my woorde luister en daar volgens handel, is soos 'n verstandige persoon wie sy huis op 'n rots gebou is. Al val daar 'n stortbuie en al kom daar vloedwater af en al woed daar stormwinde teen die huis, sal dit nie in mekaar stort nie. Want sy fondamente is stewig op die rots vas. Maar elkeen wat na my woorde luister en dit nie doen nie, sal wees soos 'n dwaas wie sy huis op die sand gebou het. Wanneer daar 'n stortbuie val en die vloedwaters kom en die stormwinde waai, sal daardie huis heeltemal in mekaar stort. Hey, wil jy nou vir my sê ek is 'n dwaas omdat ek my kasteel hier op die sand probeer bou het? Nee. Alhoewel, nee, grap somme man nie. Die story is 'n vergelyking. Jesus vertel vir sy disippels dat as hulle luister wat hy vir hulle geleer het en hulle glo dit en doen dit, is hulle soos 'n huis wat op 'n klip gebou is. Stewig. En dan wanneer goed met hulle gebeur, dan is hulle rustig en hierdie goed gaan hulle nie pla nie. Maar as iemand nie doen wat Jesus sê nie, is hulle soos 'n huis wat op sand gebou is. Hulle val sommer net in mekaar as slegte of onverwagte goed met hulle gebeur. Ek dink ek sal dit verkies as ek en my sandkasteel nie in mekaar val nie. Kom ons gaan verder op die klippe. Ja, dan kan ek sommer die mooi visse wys wat ek daar gesien swem het. Wat? Hoekom sê jy my nou eers vir my? Jy weet ek is mal oor visse. Kom ons gaan.